Hallo seuns en dogters, ek hoop het gaan goed. Vandag leer ons bietjie oor vriende. En jy weet wat nee, partykeer is daar goeie vriende wat jou altyd help, jou encourage om sekere om goed te doen op school, miskien nog vir te sê, "Jesus, jy ou, gaan leer bietjie, dit gaan jou help." En dan kry jy vriende, moe, wat jou sal sê, "Hey dude, kom ons gaan banke bietjie. Kom ons gaan nie toets skryf nie." Ek dink ons moet ons huiswerk los en ons moet liewers net gaan swem. Of ons moet liewers gaan PlayStation of Xbox speel. Oh, ons allemaal het van sulke vriende al gehad. Ek weet met my experience het ek al baie slegte vriende gehad wat my die verkeerde goed geleer het en gesê het wat ek moes doen. So vandag moet julle mooi luister, want ons gaan praat oor hoe om goeie vriende te kies. Ooh, hallo maats, is weer lekker om julle hier by my te hê. Kom, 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 ek het nou net 'n lekker koppie hot chocolate gedrink, want sjoe, dis daar maar verskrikkelijk koud vandag. Wel, vandag gaan ons 'n baie belangrike ding bespreek, hoe om goeie vriende te kies. Nou, sal jy vir jouself sê, nou maar, wat maak het toch saak? Of my vriende, wat hulle dink of doen, of hulle gewoond is. Die waarheid is, seuns en dogters, daar's 'n gesegde, yster slyp yster. Wat beteken dit? Beteken dat wanneer ons 'n maatjies het, nê, ons oor tyd soos ons maats word. So as daai maatjie 'n slegte gewoontetjie het, soos leuns vertel of kort in die moeilikheid is of vloek of wat ook al, dan word ons soos hulle. Dis amper soos hierdie bak met vrugte. Ooh, hulle lyk lekker, nee, ons het hier suurlemoene en hierdie sitrusvrug wat se naam ek nie kan uitspreek of onthou nie. Pisangs, avo, ja, ooh, lieflik, nee. Wat gebeur as daar een vrot vruggie is in hierdie bak? Kan julle raai? Kan julle raai? Ha, dis reg. Ja, dan later hok al die vrugte vrot en sleg en dis glad nie lekker nie, nee. Nee, dan is hulle net reg om in die asblik gegooi te word, nee. Nee, wie wil dit eet? Nee, sies, nie ek nie. Dis grillerig. Jy dink jy hap in 'n lekker lemoen en dan is hy sleg. Nee, ons wil nie dit hê nie. Nou net dieselfde seuns en dogters, maats naaste aan jou beïnvloed jou ten goeie of ten slegte. So, kom ons kyk gou wat sê die Bybel. Jakobus 4 vers 4. Hier staan dit, net die laaste stukkie van hierdie skrifgedeelte. Sê, wie dan 'n vriend van die wêreld wil wees, word 'n vyand van God. Oh my word. Friends, it says in James 4 verse 4. Anyone who chooses to be a friend of the world becomes an enemy to God. We need to be careful about how we choose our friendships. Because remember, we become like those that we surround ourselves with. Soos die Afrikaanse spreekwoord sê, yster slyp yster. Daar's ook kenners wat sê, dat wys my jou 5 naaste vriende, ek kan voorspel waar jy gaan wees en wie jy gaan wees in 'n kort bestek van tyd. Hoekom? Want ons word soos hulle wat naby ons is. Wat beteken dit vir my en vir jou? Ons moet maats kies wat ons help om getrou die Here te dien, nê, in gees en in waarheid, nie die slegte gewoonte byvoorbeeld aan te leer van 'n gevloekery nie. Of tee praat, of kort in die moeilikheid, of iemand met lang vingers, met ander woorde, iemand wat ander mense se goedertjies gaps en steel en so aan. Nee, dit is nie wat die Here van ons verwag nie, nê?
So, en ook vriendskappe is belangrijk, want ons vrienden help ons op ons geloofspad, nee, want ons bemoedig mekaar, je weet, want partymal voel mense bietjie af en hartseer, en dan is het baie lekker om vir 'n vriend te sê, weet jy, of 'n vriendin, vir jou maatjie, ach, weet jy wat, nee, ek dink ons moet net saam bid, sal jy vir my asseblief 'n bietjie bid? En dit help een mens, nee, so jylle moet het onthou, nee, maat, selfs ons groot mense, ek jou een geheim vertel, as jylle hierdie concept en hierdie les onthou, dit is iets wat jy jou lewe deur, maak nie saak hoe oud jy is, nie, ons groot mense doen dit self ook, mens moet versigtig wees, wie een mens het in jou nabij binnenkring, jou naaste vriende, want hulle beïnvloed jou, ten goede of ten slechte, nee, so ek hoop, hierdie help, en ek hoop jylle kies jylle vriende versigtig. Jylle moet die heerlike dag hê verder. Goed gaan, tata! Hallo daar moeders. Vandag vertel ek jylle story wat Jesus vertel. Ek vertel julle van 'n man wat gereis het, van rowers en 'n man wat help. So luister baie mooi. Eendag was daar 'n man wat gereis het van Jerusalem na Jericho. Op pad het rowers hom aangeval. Hulle het sy klere van hom afgeskeer en hulle het hom geslaan en hulle het hom net daar gelos dat hy dood moet gaan. En op pad kom daar 'n priester aan. Die priester het hom gesien daar lê. Hy het gesien, oek hierdie man is stikkend. Hy is beseer. Hy is vuil. Hy het na die ander kant gestap en verby geloop en net aanbeweeg. Nie lang daarna nie, kom daar 'n leviet daar aan. Die leviet het die man gesien, hy het precies dieselfde gedoen as die priester, na die ander kant toe beweeg en net aangeloop. Net toe hierdie man dink, daar is nie meer hoop vir my nie, ek gaan nou doodgaan, niemand wil my help nie. Kom daar 'n Samaritaan aan. Nou julle, een Samaritaan is nie bevriend met die Jood nie, en die man wat daar lê is, is 'n Jood. Die Samaritaan sien die man hier lê, en hy ook kry hom vreeslik jammer. En weet julle wat het hy gedoen? Hy het wyn en olie gevat, olyfolie gevat, en hy het sy wonde verpleeg. Daarna het hy verband gevat en sy wonde toegedraai. En weet julle wat het hy ook gedoen? Hy het die man opgetel en hom op sy donkie gesit. En terwyl hy hom op sy donkie sit, het hy besluit, hy gaan hom na die naaste herberg toe vat. En daar het hy vir die eienaar betaal om vir die man om te sien en te versorg. Om te sien en te versorg. En hy het vir hom gesê, maak nie saak wat so onkoste, dit is om hom te versorg nie. Sodra ek terugkom, betaal ek jou. Nou julle, wie dink julle van die drie mans was 'n vriend gewees? Ja, die barmhartige Samaritaan, hy was 'n goeie vriend gewees. Hy het omgesien na hom. Weet julle, wat doen vriende? Hulle gee om, hulle kyk na mens. En weet julle, die Bybel leer ons, vriende gee liefde, vriende gee om.
Die barmhartige Samaritaan was een goede vriend vir hierdie man wat beseer was. Hy het liefde gewys teenoor hom. So julle, ek wil julle vandag net aanmoedig om een goeie vriend te wees, om daar te wees vir jou vriende en vir hulle liefde te doen. Hallo maatjies, vandag se memory verse haal ons uit Proverbs 17 vers 17. Spreuke 17 vers 17. En hy sê vir ons, op 'n vriend se liefde kan jy altyd reken. In Engels is dit A friend loves at all times. Kan jylle dit weer vir ons sê in Afrikaans? Op 'n vriend se liefde kan jy altyd reken. En in Engels, a friend loves at all times. Jylle moet oefen, maatjies. Kom ons het probeer het weer. Baie mooi. Hallo maat. Ek het bietjie julle hulp nodig. Maar ons het nou by Tannie Lisa en Tannie Nan geleer en gesien hoe om ons maatjies te kies. Nou ek het twee maatjies hierso wat ek moet onderskei tussen wat ene is my ware maatjie en wat ene het nie my goeie gevoelens tot hart nie. So, sal julle my help? Maatjies, in ons Bybelstorie vandag het ons geleer dat die Samaritaan was 'n goeie vriend vir die Jode gewees. Maar ons het ook gesien dat daar was mense wat nie sulke goeie vriende was nie. En vriende wat eerder aan hulle self gedink het. Nou het oom Rudolf vir julle gevra om vir hom te help om te onderskei tussen 'n goeie maatjie en 'n slegte maatjie. Want alhoewel ons maatjies dalk dieselfde kan lyk, beteken dit nie dat hulle dieselfde is nie. 'N Goeie maatjie het oogies wat net die goed in jou sal sien. En hulle hande sal altyd reg wees om jou te help. Hulle ore luister baie mooi na wat jy te sê het. En uit hulle monde uit kom altyd net goeie, vriendelike, goed opbouende woorde. Hulle harte is lief vir ons. En hulle het voete wat sal hardloop na ons toe en nooit weg nie. Net so slegte vriende wat net ons foute raak sien en dinge wat ons verkeerd doen, maar nie sal probeer om ons op goed op te help nie. Hande wat eerder ons sal seer maak. Ore wat hulle nie gebruik om vir ons te luister nie. En hulle monde sal vinnig van ons skinder. Hulle harte is trots. En hulle voete sal ons altyd na die moeilikheid toelaai. So, hier het ons al twee van ons maatjies. Een is 'n goeie een en een is 'n slegte een. Kan jy vir oom Rudolf help? Wat se maatjie dink julle is die goeie maatjie? Ja, good job. So maatjies, nou het ons gekyk watter maatjie is ons ware maatjie en wat een is nie. Nou, ons maatjie
Die groen hemp is altyd daar vir ons. Hy het 'n goeie hart wat altyd ons help in ons foute, vir ons bid en saam met ons 'n paadjie stap. Al maak ons foute en hy wys ons foute vir ons uit op 'n goeie manier. Is dit die maatjie wat ons moet hê in ons lewe? Want hy sal altyd daar wees vir ons, maakie saak wat nie. En hy sal ons nooit van die pad af probeer lei nie. Ek meen ek, hy sal nie eerder wil gaan fietsry in plaas van kerk toe gaan nie. Hy sal eerder bietjie Bybelstudie wil doen as om flieks te lê en kyk. En saam met die maatjies net stout te wil gaan wees. So maats, ek hoop hierdie video help julle om 'n goeie keuse te maak vir julle vriende. Hi maats, welkom terug. Wel, ek is seker vandag het julle baie waardevolle inligting gekry en lesse geleer en hopelik het jy 'n paar goedjies gehoor wat jou gaan help op jou pad vorentoe sodat jy weet hoe jy 'n beter vriend of vriendin kan wees, hoe jy 'n goeie Samaritaan kan wees vir iemand daar buite wat Jesus se liefde nodig het, nê? Onthou, ons is die Here se arms, bene, voete en so aan, nê? So ja, hopelik het julle ook deur die loop van hierdie lesse begin besef, maar hoor hierso, ek het 'n klomp vriende en vriendinne wat goud werd is, want hulle is goeie vriende, nê? En dis fantasties. En wat ook wonderlik is, as jy miskien nog nie baie goeie naby vriende het nie, dan is dit iets wat ons vir die Here kan vra, nê? En ons kan ook vir die Here vra om ons te help, vir julle en vir my, dat die Here ons kan help om beter vriende van ander te wees daar buite. So, kom al die oogies toe. Kom ons bid gou-gou. Hemelse Vader, ons kom nou na U toe, Here. En ons bid, Here, dat U ons sal help vir die maatjies wat nie 'n beste maatjie het nie. Wat miskien een maatjie het, maar hulle is nie so goed maats nie. Vir die maatjies wat nie goeie maatjies het nie. Here, vir al daai kinders bid ek nou in die naam van Jesus. Here, en ek bid dat U hulle elkeen gaan aanraak. Here, dat U vir hulle goeie hartsvriende wat goeie beste maatjies gaan wees, Here, vir nou en in die toekoms, Here. As daar miskien 'n groot mens is wat luister wat ook 'n goeie beste vriend of vriendin nodig het, Here, bid ek dat U vir hulle ook goeie vriende, goeie Christen vriende sal stuur wat hulle gaan help. Here, dan bid ons, Here, vir elke liewe een wat nou luister of hierna kyk, Here, dat U ons gaan help om beter vriende te wees vir hulle wat so broodnodig vriendskappe, Christelike vriendskappe nodig het, Here. Help ons om soos die barmhartige Samaritaan 'n goeie vriend wat werklik omgee vir ander te wees. En ons bid dit in Jesus naam. Amen. Daar sy. Alles van die beste. Goed gaan. Tata julle. Perfect love. Have you heard of the one in heaven? Have you heard how he gave his son? 'Cause I have found this love. I believe in the sun. Show me your way. Jesus, you are my best friend. You are
is the risen one. I believe that I'll live forever. I believe that my king will come. Cause I have found this love. I believe in the sun. Show me. And you will always be, and nothing will ever change.